So ek kan spoel so. So in elk geval, ridder is liedje wat gaan oor, jy hoef nie die hero te wees in die situasie nie, soos ek gesê het. Jy kan net jouself wees, die beste weergawe van jouself natuurlik. Jy hoef nie net 'n man te wees, nie, praat nou van jou vrou en so. Almal moet net hulle self wees. En, maar om iemand se hero te wees, beteken dit nie jy moet vinnig succeed daarin nie, of jy moet vinnig Superman wees, net om te probeer, of ten minste daar te wees om dit te probeer doen, is al wat tel eintlik. So, die volgende liedjie geniet daaroor.